Hoekom ek van die Tuli hou, is omdat dit 'n maklike bees is om mee te werk. Dis nuuskierige beeste, maar slim beeste. Hy laat hom nie sommer deur skelms uitkeer nie. Maar hulle is baie nuuskierig, maar die belangrike ding is dat hulle baie vrugbaar is en gehard is. My TKP is huidiglik 367 dae en het verlede jaar was hy 371 en die jaar voor dit 365 dae. En vandat ek boer, is nou 30 jaar wat ek met die Tulies boer, het ek nog nooit 'n kalfpersentasie van onder 95% gehad nie. En dit is omdat ek glo ek het die regte oog om te sien hoe moet 'n bees lyk. Maak nie saak met watter ras jy ook boer nie, in watter omgewing het jy aspekte om na te kyk. 'n Koei moet baie wigvormig wees, maar 'n goeie sprong van rib, laat sy sterk konsistensie het. 'n Platsydige bees gaan nie elke jaar kalf nie. En koeie moet ook nie te veel melk hê vir hulle kalvers nie, dan steek hulle te veel vir die kalvers, gee hulle gee hulle te veel vir die kalvers en hulle gee te min vir hulle self. Hoekom is hierdie 'n besonderse koei? Ek glo sy het 'n platinum toekenning gekry, visueel in my oog gesien, omdat sy genoeg melk het. Nie te veel nie, sodat sy elke jaar nog steeds kon kalf. Sy's die jaar, sy 18 jaar oud en sy's dragtig van haar 15de kalf. So sy het nie 1 jaar gemis nie en haar TKP is 'n jaar. 367 dae gemiddeld. So dit maak haar besonders, want haar kalf speen sy ook bo gemiddeld teenoor die res van die kudde.